Ontmoet die Ninja Turtles van Eerste Rivier. Anders as hul tekenprent naamgenote, is daar sewe van hulle pleks van vier en hulle is nie misdaadbestryders nie, maar breakdansers. En tog, as jy hulle akrobatiese vermoëns op die dansvloer dophou, blyk dit dat hulle wel oor superkragte beskik. Die Ninja Turtles het begin as 'n breakdance groep, 'n b-boy groep. Nadat ons 'n theater play gedoen het saam met Hilde Hood en die British Council. En toe die play klaar is, toe voel ons ook net nee, maar al die styles wat ons create het, kan nie to waste gaan nie. So ons gaan maar nou dit in 'n b-boy groep uitoefen. En so het die Ninja Turtles ontstaan en ons het meer tradisionele African style van Suid-Afrikaanse styl van dans geïncorporate in ons breakdance en so. Het lyk nie American nie, het lyk ook nie European nie, het lyk African as jy weet wat South African is. Die Ninja Turtles het 20 ander b-boy groepe in die Wes-Kaap geklop om deur te dring tot die 2012 Red Bull Beat Battle in Johannesburg. Hier gaan hulle Saterdag teen sewe ander dansgroepe van verskillende genres vir die kroon as Suid-Afrika se beste dansers meeding. Die wenners van die kompetisie sal later vanjaar na Brasilië reis om hulself teen 16 van die wêreld se beste breakdansers te meet. Vir ons as 'n b-boy crew gaan dit 'n groot voordeel wees en 'n groot les ook wees dat ons kan leer en terugkom en vir ons se level, mense se level 'n bietjie oplig, verstaan. So ek meen as 'n Pantsula groep weer, hulle kan gaan die holiday geniet, maar wat beteken dit? Sal nie 'n benefit vir ons is. Ja, grotere benefit vir ons is om te wen. Although ons vergeet het sometimes, ons kry baie gratitude van die mense af. En ons baie laities kyk op na ons en hulle doen dieselfde ding wat ons doen. So die moeder sê gelukkig het hy nie soos die pa uitgedraai nie, maar hy doen wat hy Rastaman doen. Verstaan? So hy is al wat tel. Street credit. Maar het is blinde.